jullie gereed? Dus recht, in, links, in, rechts, in, links, in, rechts. 6, 7, hou die spanning hier aan, dus recht. Moet niet verleek, nee, 9, 10. 11, 12, 13. Moet niet voor mij zien, nie. Ik weet. Je hebt gisteren die gespierde rugby speler ontmoet en je was zo flauw in die skram dat je besluit het om hem niet weer te leer te staan, nee. Oefening nummer 6. Vandaag is mijn deadline, ik wil niet geplaagd worden. Ik doe niet klaar geskryf. Net los gedachtes. Ik weet nou wat gebeur het. Kom ons begin. Ek gaan het so skryf. 1, 2, 3, 4. Draai die dingse nek om het ek kan werk. 6. Oké, ek is nieuwsgierig, wie is ek? Gister, toe ek vir die heel eerste keer gaan jog, toe draf daar hierdie glimmende genas voorbij my, nee? En daar is daar vibes. En ek dacht, toe kyk, so'n kans val een keer in 'n leeftijd saam met die manna uit die hemel. Ek draf toe saam. Halfpad in die bult uit word ek flou. En toe vou hy my in sy rekstang arms. En toe besluit, kyk, hoe gauw ek begin oefen, hoe gauw is die naai my raak. Ga oefen in Knorse kantoor, meisie. Dalk waardeer hy dit meer as ek. En vir wat is jy skielik in so'n goeie bui? Ek dink Jacques Reinhardt is briljant. Ah, ek ook. Hoe nou? Gaan oefen in Knorse kantoor, meisie. Maar Reinhardt is een moordenaar. Hy het almekaar moeilikheid te verbeteringsskool gemaak. Die laite is jou primetime skool. Hy het mense links en rechts gebruik soos die vibe omgevang het. Ek wil net eers met my prokureurs praat. Het huisvriend kopiereg op hierdie story? Wat is die kopiereg? Niemand het Lane op papier gesit hier. Wat is hy meisie vir die tydskrif? Karina Heeman. Karina Heeman doe navorsing op haar eie nie. Ja. Nou ja, daar het jy dit, meneer Meyer. As ons kan voorspring dat ons 'n skoop. Jy die verbeelding, hy die feite. Gaan skryf. Lyk my dagblad vir jou baie werkie afgeroepen. Werk is aan Frans Els. Oor die bandage, kom, want die subredakteur wil met jou praat. Kom, hy soek al julle offer. Ah, meneer Treitsman. Ah, juffrou Heeman. Ja, juffrou Heeman, maar noem my sommer Karina. Noem my sommer Arnold. Ah, dankie, dat jy gekom het. Arnold. Ek hoop ek sal kan help, Karina. Jacques. Hy was 5 jaar in die leer. Hy het 'n briljante rekord gehad. Sit. Sit jy? Nee, sit maar. Jy was saam met hom in die leer totdat hy bedank het. Hoekom is Jacques weg? Hy het net een oggend opgestaan en gesê ek is in 'n groef. Ek wil hier uit. Ek hou van wat ek doen, ek het hard gewerk om tot hier te kom. Nou wil ek uit. Hoekom? Niemand weet nie. Jy het self gesê hy het 'n briljante rekord gehad. Toe ons destyds saam op leierskursus was, was hy definitief een van die bestes met goeie uithou vermoë, besliste leier eienskap, al daai goed. En toe kom hy natuurlik in aanmerking vir die rang van luitenant. En o ja, die leer het destyds geweet van sy verlede. Maar hulle het besluit om hom 'n tweede kans te gee. En hulle oordeel was reg. Hy het briljant presteer. Hy is dus nie weg omdat hy oortree het of omdat hy moeilikheid gemaak het nie. Nee, nee. In al die jare wat hy Jacques daar was, het hy nooit 'n voet verkeerd gesit. Ek weet ek was daar. Ach, hy wou seker maar net 'n verandering.
Maar die eerste keer dat hij hier staat, dan weet ik, hier kom moeilijkheid. Hij wil net nie shape nie. Sommige van die beginne was hij recht met zijn vuiste. Partij keer moest die ouwens omkeer as die onderwijsers wou slaan. Een keer toe ek alleen in die kamer leed, storm my sommer daarin. Begin my sommer slaan, sommer so, al het vir niks gemaakt. Sla my laat die bloed spat. Dit oomlik. Van aan. Vergeel hem 25 maanden. Oor hy hom nie kon gedra nie. Maar Jacques was nie die soort mens wat gebind wou wees nie. Daar was net een persoon saam met wie hy sou kon leef en sy het nie daarvoor kans gesien. Lena Oukamp het verkies om haar eie lewe te lei. Die laaste ontmoeting tussen hulle is gekenmerk deur 'n onsekerheid van haar kant af. Sy het gesê: luister, daar is 'n betoging voor die Westcliff kompleks. Kry 'n fotograaf, jy moet 10 uur daar wees. Ja, maar ek... Kevin! Kevin Greep, waar is jy? Meisie, mama gooi alweer 'n drama. Ek het jou gehoor. Ek soek 'n fotograaf. Waar's Gavin Greef? Meneertjie is nog nie hier nie. Maar hy moet hier wees. Sien nie sy pyers nie. Jy weet, mense met sugar lips en candy coated smiles maak my baie keer baie kwaad. En elke keer as my shrink was, wou hy nie praat nie. Net baie keer met ons. Wat sê hy dan? Dat hy bly is, het sy ou kerel weggepas. En die wees het dit eerder gedoen. Voor die 151 ontmoet Maisie Moelman onmiddellik in die Flora Centrum om op betoging te dek. Deksels. Ek is nou terug vir die onderhoud. Hy moet nie dink omdat sy oogies soos reendruppeltjies glinster, hy kan maak wat hy wil nie. Toe sê ek vir hom, saal jy jou eisteperd op en sorg dat jy binne 5 minute in my kantoor neerdaal. Ons het werk. Iemand het alles gesteel wat ek geskryf het. Het is alles net weg. Ek moet die betoging gaan dek. Ons praat later hieroor. Was my laaste kans. Otto Bekers het blijkbaar met die vrou gepraat. Sy het gedink is die kans waarop sy gewag het om haar eie naam skoon te maak. Die redakteur was in haar kant. Sou ek besluit om enige iets negatiefs te sê, dan sou sy weier om verder te praat. Daarom het sy al gesê. Maar jy het nog altyd geweet wat my nommer is, behalwe gister. Jy het my tyd gemors en ek hou nie van mense wat my tyd mors nie. Ek het net gesê dat ek jammer is. Wag jy nou op droog nou. Dis Jan Paul Otto. Ek is nie op die oomblik beskikbaar nie, maar laat asseblief 'n boodskap. Hallo, dis Andre hier. Gou vir my 'n radioteatertjie maak. Yes, jou kroeg vlieg. Wat se skandis maak jy nie openbaar nommer? Is dit weer een van die heren van jou wat altyd op die paas is nie is? Hoe laat? Nou maar goed. Goed, Andre, ek sien jou daar. En teen die hongerloon wat jy my betaal, kan jy my na die tyd vat vir 'n dop. Nou maar cheers. Cheers, Andre. Het jy dit ook vir Jacques geleer? Het ek wat vir Jacques geleer? Om die speletjie te speel. Dis die enigste manier om te oorleef.
geskryf het gesteel. Uit my laai uit. Nou kom sluit jy nie jou laai nie. Ek het iemand ter die sleutel gekry. Ga jy my nou van vooraf begin vra? Nee. Omdat al die inligting wat ek tot dusver gekry het verkeerd was. Julle het vir my gesê wat julle wou gehad het ek moes weet. Alles behalwe die waarheid. Het jy 'n lasbrief? Nee. Nou maar uit! Naar die waarheid. Jy weet, sê vir my hoe wonderlik sy was, jy sê vir my wonderlik jy was, Lena sê vir my hoe seer sy gekry het, maar het enige een van julle ooit aan Jacques Reinhardt gedink, of het hy te laat geleer om te maak soos wat jy sy wil hee, Moes? Wil jy alles weet? Ook het jy wat gaan wys dat Jacques nie so smekloos was as weet? Van ons is smekloos nie, Antal. Ek en Jacques was verlief op Lena. En as jy dit nog nie uitgevind het nie, is jy die swakste joernalis in die land. En het Jacques toe terugbeklei? Of het hy heeltemal laat begaan? Hy was 5 jaar in die leer, hy het nie 'n kans gehad nie. En daarmee wil jy sê dat jy skuldig was? Ons is almal skuldig, Karina. Pantom pom so en flennie die snare. Verlief op die kind. Kan mens jou handtekening vraag, betaal mens antwoord. Daar is eintlik veel werk. Ek is verlief op die kind. Ek sien jou gereeld op televisie, of ek hoor jou oor die radio. Nou, wat ek altyd kan sê is, jy doen dinge vir my, Rooikop. Die lekkerste rolle is dit nie om 'n held te wees. Hoe speel een mens een ding as jy nie daarmee kan identificeer? Het is wonderlik om jou weer te sien. Luister, wil jy nie vanmiddag iets gaan eet? Ek kan nie. Ek pak eers na 1 uur op. Ek sê jou wat. Kry my 5 uur by die Orient Theater. Ons raam min of meer klaar gerepeteer. Helpend. My meisiekind, dis haarblom wit, dis heiloroen. Vir jou, my vos, haar meisiekind. Herken jy dat jy nie gesien het dat ons vader ook in die eetkamer is? Nee, maar as ek pers en haar by pink was, sou ek, maar dis goud en dit... Wat het sy gesê? Ek weet nie. Wie is dit? My man natuurlik. Het jy meneer Burton ontmoet? Ja, ja, nog 'n slag goeiedag. Wie is dit? O, dit is my vrou. Ja, ja, ek weet van haar, maar wie is hy? Hy is haar aanstaande man. Maar wie is dit? Sy nuwe vrou van wie ek jou gesê het. Ah, nou onthou ek.
En toe, Victor, het jy 'n asprou gekry? Nee, mevrou, ek kon nie die 'n tapijt deur die deur kry nie. Wat het jy gesê? Ek het gesê die die dames kan nou maar kom aansit. Wat sê is dit met jou? Projekteer meer, Jerry, en straal meer innerlike energie uit. Stit, man, stit. En vestig jou karakter sterker met jou eerste binnekoms. Jan-Paul, konsentreer. Ag, ekskuus tog, altes, kan ek nie gou take 5 nie. Ek is amper by my exit laat. Ekskuus my, juffrou, hoe het u ingekom? Ag, toe maar wat tog. Jan-Paul, take 5, maar jy het net 3 minute oor. Thanks, altes. Dan toe maak gou. Hi. Steer ek? Ja, ag, maar altes is ek. Ons kan ander dag gesels. Nee, nee, dan sekerlik weer om jou in die hande te kry. Waar was ons laas? Wanneer laas het jy van Jacques hoor? Wanneer laas het jy? Wat het hy gesê toe? Toe jy vertel hy dat ek en jy... Ek het hom nooit vertel nie. Hoekom het jy vandag vir my kom kuier? Na al die jare. Wat maak 'n mens as jy alles in die lewe het? Maar dit wat jy werklik wil hê, kan jy nie kry nie. As mens alles in die lewe het wat jy wil hê, verloor die lewe betekenis. As mens nie meer kan beklei nie, is daar niks meer om voor te leef nie. Jy kon Jacques gekry het, jonge wee. Hoe kon jy my gevat nie? Omdat Jacques 'n swerwer is. Ek nie sy stories vir hom kon uitleef nie. Is dit die enigste rede? Jacques, sy wou kinders hê. Hy sy wou huis opsit eendag as hy klaar geswerf het. Ek wil nie kinders hê nie. Het jy dit met hom bespreek? Hy sou gesê dit maak nie saak nie, maar dit maak vir my saak. Op 'n manier is ek soos sy ma. Soos sy ma? Wat kinders betref. Lena, wag, ek is nog nie daar nie. Asseblief, as jy wil hard praat, doen dit buite my repetisielokaal. Ja, dit is oukei. Lena, wag, ek is nog nie. Jacques toe weer gesien. Kort gelede. Maar waar was hy nadat hy die leer bedank het? Ag, vir 'n ruk lank het niemand iets van hom gehoor nie. Hy het genoeg avontuur in die leer gehad. En hy het gewys dat hy iets kon bereik as hy werklik wou. Op 'n dag het hy skielik besluit hy wil net een keer, weer vry wees voordat hy homself finaal gaan bind. Hy besluit om terug te gaan na 'n plekjie waar hy mense kan ontmoet. Mense en mense wat hom nie sou bedrieg nie. Mense al weer nie gebonde sou wees nie. Stap hy reg in die lewe se pad. Thank you.
Elke dag in sy dorp, elke uur opgekrop. Ek kry jy na, jy kekkel saam, toegespin, binne die bol gepik. Een kaart in die pak, een kaart in die sak. Een skedel been op een dobbelsteen, jy dans een dans, wat een kans en jy is los. Enkeling, vreemdeling, verstoteling, rug gedraai op die lichte kring. Vreemdeling, elke boek is sy plek, elke hoofdstuk perfect. Gedruk, gezet, gepunt, gevlek, marionet, silhouet, papier, pop. Wat lê nou voor, wat bly nou oor? Jy is een seisoen, sy sensatie, hart gestroop. Siel verkoop, ontbottel. Enkeling, vriendeling, verstoteling, rug gedraai op die lichte kring. Vriendeling, gister telefonies meegedeel het, John, die buitekeerders is baie positief. Wel, koop ons die enkeling? Wel, die man is briljant. Ek voel toch daar kan geskaaf word aan die emosie. Maar andersins is het goed. Wie is die Elmar Grywens? Geen idee nie. Het adres wat sy poster is aan te Witrivier. Stuur vir my brief. Sê ons hou van sy roman. Sê ons gaan vrijdag af Laaveld toe. Verduidelik waar ons huis is. En kan hy ons kom sien. Dit is nie dalk die skuilnaam van 'n bekende skrywer nie. Ek wil sien hoe lyk die man. Ek wil hoor wat sy storie is. Kan ek dus aanneem dat ons almal in 'n paar dae besluit het ons koop die enkeling? Dit is een van die briljantste romans wat ek nog gelees het. En is Jacques toe na die Frankes huis toe? Hy het een ding geleer. As jy iets wil hê, as jy iets regtig wil hê, dan moet jy mense gebruik om dit te kry. En daarna, dan moet jy met jou gewete saamleef. Maar ek het jou... Hy het na die huis toe gegaan. Lisa. Wat maak jy hier? Ek kom op uitnodig. Op uitnodiging? Na 5 jaar kom jy net eenvoudig hier aan. Ons gesê, ek kom op uitnodiging. Is jou pa dalk hier? Elma Grywenstein. Ons geweet het is jy. Besluit om die roman een bietjie terug te hou. Ons gaan sorg dat jy begin bekend raak. Deur persberigte, deur onderhoude. Ons sal sorg dat jy die regte soort mense ontmoet.
Met andere woorden, jullie gaan een soort beeld van mij skip wat ze helpen om mijn boek te verkopen. Professor Maria, denk jij is die nieuwe hoop waarop die letterkunde nog altijd gewacht heeft? En dat die enkeling die groot Afrikaanse roman is waarop allemaal decades lang al wacht. Meneer Franke, ik wil net weten, heb ik enige sê in die zaak? Jij hebt, natuurlijk. Maar je zal nooit weer zo'n kans krijgen. Maar je beantwoordt mijn vraag. Ik ben de grootste uitgever in die land. En ik heb al bij een schrijvers gehaald. Maar het is belangrijk dat een nieuwe schrijver zijn beeld opgebouwd wordt. Showbusiness. Als je het zo wil stellen, ja. Zou wat dank. Zo met andere woorden, je weet het eigen zaak, Reinhard. En zodra je het vindt, verbrand hij weer manuscript. De uitdaging is voorbij, Jacques. Het was mijn schuld, het is jammer. Het was makkelijk. Je hebt gewend, als je gezegd jij gaat winnen. Dat is niks wat ik aan kan doen. Je hebt me uitgelegd. Wat meer kan ik doen? En waar blij ik ertussen? Ja. Waar blij ik intussen? Jullie willen niet meer ik met bus besteer, nie? Ik mag met niemand praten en zelf my toestemming. Geen jy nou waan toe nou? Pap het gesê, jy kan hier blij. Jy kan jy tweede roman hier skryf. En die eerste is al in elk geval een klomp goed wat ek wil jy moet oorskryf. Episode 3 trek verskrikkelijk. En die episode 8 is al stelprobleme. Sê jy dat jy oorskryf? Dus, ek het daarom een sê in die saak. Jy zou dom wees as jy nie saam sê. Dag, 5 uur daar staan hulle daar. En dan soen hy haar. En Tanny het gesê die oom het in die Anglo-Boereoorlog geveg. Wat ons al weet, Tanny se ma was moes in die konsentrasiekamp. Wanneer was dit nou meer? Julle moet weer kom. Vanmiddag 5 uur. Daar staan hulle weer daar. Tanny het laatst vertel van die konsentrasiekamp. Elke week gee hulle partykie. Julle moet die mense sien. Ach nee man, nee, wacht, ek is nog nie reg nie. Dat is beter. Nou kijk nou mooi. Vrijdag, dan kom jullie. Dan is daar weer een partijtje, net zoals laatste week. Hoe laat het dan niet gezien staan, weer op je veranda? 5 uur. Elke middag 5 uur. Stiptelijk. Langs hulle hoor ek af die tikmachine binnen. Maar hulle sien jou nooit. Behalwe as jy hier op die balkon staan. Jy het 'n soort rariteit geword. Die mense praat oor jou. Die mense kom vrijdag om 'n onderhoud te reël. En die verslaggewer van die oggendblad kom ook na die partytjie toe. Wanneer verskyn ek die keer? Jy verskyn glad nie. Ons wag die hele aand op jou. En net sodra die eerste mense wil begin loop, dan dag jy skielik op. Dan staan jy daar iewers in die tuin en gesels asof jy die hele aand daar was. En soos gewoonlik stel pap jou bekend en almal klap hande. En die mense wat by onderhoude reël, word eers deeglik gekeur. Dan sê ek jou boek verskyn volgende week. Wanneer verskyn die eerste resensies? 'n Week daarna. En as dit negatief is? Die belangrikste kritici het al reeds gelees. Hulle is in ekstase. Dat is dit een ding wat my hinder. Die oupa het destyds uitgevind dat ek 'n Jacques Reinhard. Hoekom het hy niks gesê nie? Ik weet hoe met paps te werk. Jy sal nog eendag vir my dankie sê. Ek weet nie. Elke boek is sy plek. Elke hoofstuk perfect.
gedruk, gezet, gepunt, gevlek, marionet, silhouet, papierpop. Wat lê nou voor? Wat bly nou oor? Jy's een seisoen se sensasie, hart gestroop, siel verkoop, ontbottel. Meneer Reinhard, die storielyn van die boek word oorheers deur die milieu van 'n verbeteringsskool. Hoe het dit gekom? Daar's net 'n paar verhale oor verbeteringsskole geskryf die afgelope twee dekades. So ek het besef daar's 'n behoefte. Waarin het die idee van die verbeteringsskool sy ontstaan te danke gehad? Ek het deeglik navorsing gedoen. En soos enige storie is sy wortels in die werklikheid. Dis hoe die tema ontstaan het. Wil jy daardeur sê dat die verbeteringsskool opset in die boek in u lewe die werklikheid was? Nee, ek het gesê dat my storie soos enige storie sy wortels in die werklikheid het. Jacques Reinhard se werk Die Enkeling word as een van die belangrikste debuutwerke van die afgelope dekade beskou. Meneer Reinhard openbare verstommende nugtere mensekennis en hy deurgrond sy hoofkarakter se grondliggende probleme met deernis en pietyd. Hy hanteer dan ook die verandering van kortverhaal na roman met die grootste gemak en oorspronklikheid. Dit is voorwaar 'n sterk aanspraakmaker op die gesogte Wassonprys vir letterkunde vanjaar. Die volgende boek onder bespreking in vandag se boekpraatjies is nie. Is jy moeg? Ek kan nie meer hier werk nie. Natuurlik kan jy hier skryf. Jy's afgesonder. Jy het alles wat jou hart begeer. Ons beskerm jou. Jacques. Julle verkoop my man. Soos 'n mens 'n stuk beestvleis aan 'n hak uitveil. Julle maak van my so 'n romantiese figuur wat ek nie is nie. Jy laat jou boeke soos dit koek verkoop. Jy sal 'n nuwe rekord op daas 3 oor sy. Ek kan nie meer hier in die laafeld werk nie. Jy gaan nie nou weg nie. Van Johannesburg weg gaan daar. Jy bly net waar jy is. En hoe gaan jy met keer? Ons jou gebring tot waar jy vandag is, Jacques. Dit is 'n beeld vir my geskep. Ja, maar jy het my nêrens gebring nie. Jy het miskien baie geld gemaak, maar dis al. Ons gaan nie toelaat dat jy nou weg gaan nie, Jacques. Jy weet wat het laas gebeur. Laas is verby, Alicia. Enigiemand sal my werk nou koop. Jy is ons skrywer. Daar bestaan nie so iets nie. Ek is moeg vir hierdie besigheid. Jy het my nie gekoop nie. Van nou af loop ek my eie paadjie. Die artikel verskyn môre. Wat se artikel? Dit is verloofraak. Dis wat ons veronderstel is om vanaand aan te kondig. En as ek dit nie doen nie, kan dit se lewe baie moeilik maak vir jou, Jacques. Jy was in die verbeteringsskool omdat jou pa doodgeskiet het. Jy het hom koelbloedig vermoor omdat jy hom gehaat het. Ons het die storie tot nou toe gesmoor. My pa het baie invloed. As jy nie maak soos ons sê nie, sal ons die storie publiseer. Ons sal sien wat word dan van jou. Ek kan dit nie glo nie. Ek weet dit gaan een of ander tyd gebeur.
het wanneer. Ek en jy raak vanaand verloof, Jacques. Ik zie daarvan nou niet. Goeienacht. Maar wat zou gebeuren als we onszelf niet beschermen? Ja, maar wat zou gebeuren als we een kernbestraling blootgesteld worden? Was daar misschien een docent op? Waar was jij? Bezig ik gehad om te doen. Was daar misschien een docent of iemand? Hoeveel foto's wil je? Neem zoveel, ik kan het mag ook je laatste wees. Was daar misschien een docent wat je beïnvloed heeft? Ik heb het misschien een naam wat ik. Neem nou foto's, jij is klaar, laat. Jij moet altijd beschikbaar wees. Dus als je zoekt, moet je daar wees. Jij moest mijn page. Ah, hier is die dagplak ook. Hey, ik doe je werk voor die dagplak. Je mix me met iemand anders op, Gabba. Hoekom dis so gesê? Hoe moet ek weet? Verskoon my, hoekom het jy gesê wat jy gesê het? Wel, ek het my afgelope tyd gereeld by ons kantoor gesê. Karina se manuskrip. Dis jy! Wat is dit? Karina, ek dink ek weet wie jou manuskripte gesteel. Ek is nie seker nie, maar ek dink dis daai fotograaf Gavin Greep. Hy wil iets daarmee maak. Ek dink hy wil dit aan die dagblad verkoop. Karina, hy ken hulle joernaliste. Waar is hy nou? Ek dink hy is vir 'n kantoor toe. Jaag, Karina, jaag, dis die enigste kans. Ek is nou daar.
later. Het enige een van jullie gereed gezien? Nie onlangs. Carina. O, daar is jy. Meijer van die Dagblad het gebeld. Hulle gaan Jacques Reinhardt se story publiseer. Hulle het al die inligting. Dis hulle wat my manuskripte gesteel het. As hulle daai story publiseer, kan jy hulle dagvaard. Hulle het 'n informant gekry wat sy hele story vertel het. Tot op die dag het hy die verbeteringsskool verlaat het. Jy sal dit nie glo nie. Maar is ons eierliewe huisvriend fotografie, Gavin Greff. Aha. Dan was my sien reg. Hy het my manuskrip gesteel en hy het dit verdraai. Ja, iemand is besig om dit te verwerk. Dit verskyn môre. Waar is hy? Dit sal nie help nie. Hulle het hom 'n groot som geld aangebied. As een woord van daai storie onwaar is, kan jy hulle hof toe vat. Dan is die skade nogtans gedoen. Ek gaan die Frankes bel. Hulle sal help. As hulle weet, sal hulle dit stop. Mooi. Hulle het Jacques Reinhardt se beeld geskip. Hulle kan keer dat dit afgebreek word. Ja. Gavin wil vertel dat Jacques sy pa doodgemaak het omdat hy hom gehaat het. Die storie wat Jan Franke nog altyd wou keer. En hulle is nou besig om daai storie te skryf. Is 'n saak tussen julle. Los my net daar. Jy was sy beste vriend. Jy sê jy nog sê wat kan help. Wat gebeur het is verby. Jy kan verduidelik dat dit 'n ongeluk was. Jy weet wat hy ons gesê het. Voels wat opgevlieg het. Dit was agter julle. Daar moes iets agter julle gebeur het. Het jy gesien wat dit was? Wat het hy voels laat skrik, Jan Paul? Alles het so vinnig gebeur. Libet. Libet het Reina daar gestaan. Wat is wat die voels laat opvlieg het? Wat het sy nog? Die lucht te kring, vreemdeling,